Jy gaan sterf en sal nie meer leef nie. Hierdie was die woorde van 'n profeet aan 'n man met die naam van Hiskia. Ons lees daarvan in 2 Konings 20. Hiskia het sy gesig na die muur gedraai en bewend begin bid, terwyl hy bitterlik ween. Het jy al sulke slegte nuus gekry wat jou bitterlik laat ween? Dit gebeur met ons almal, ergens op ons lewenspad. En wanneer jy so bitterlik ween, voeg daarby jou gebed. Al is dit maar min woorde, 'n paar woorde uit 'n vol hart is beter as 'n klomp woorde uit 'n leë hart. Jy mag huil voor God. Gebedstrane het baie krag voor God. Trane gee lewe aan jou gebed. Trane bevat al jou kommer en al jou swaar. Trane bevat al jou onsekerheid, al jou angs. Trane bevat ook jou geloof en jou hoop dat die Here sal voorsien. O, trane is ernstig. Trane het diepte. Trane is juis dit wat soveel krag verleen aan gebed. Bring dan vandag jou hart. Bring jou trane en roep na die Here. Hy is genadig. God is in staat om ook dit wat hy beplan het te verander. Ek gaan saam met jou bid. Stort in hierdie oomblik dan nou jou trane uit voor sy genade troon. Onse Vader in die hemel, ek dra elkeen aan U op wat vandag bitterlik ween. Ek voeg my gebed by hulle gebede en ek sê, Here, kom in die liefde en trou en verander hulle omstandighede. Staan by elke siekbed stil. Staan by elke stukkie gebrokenheid stil. Daal neer in elke lewenskrisis en antwoord Here, elke een se gebedstrane. Mag die trane plek maak vir vreugde.